Ek het vanmôre 'n vraag waarmee ek wil begin. En die vraag is, hoe gaan het met jou? Ek bedoel geestelik. Hoe gaan het met jou geestelik? Is jy op die merk waar God jou wil hê? Kom ons dink 'n bietjie aan in die Bybelse tyd, wanneer ons lees, iemand het tot bekering gekom, iemand het die Here Jesus gevind as verlosser en saligmaker. Kom ons dink bietjie aan die eerste christene, aan die vroeë christelike kerk. En ons vra, hoe het daardie mense gelewe? Dan sal ons vir mekaar sê, dit is mense wat dit bedoel het toe hulle vir die Here gesê het, Here, ek wil klaar kry met my sonde, ek wil klaar kry met alles wat verkeerd is, en ek wil van vandag af net die Here Jesus dien met my hele hart. Hulle het gepraat oor die Here Jesus, hulle het getuig van die Here Jesus, hulle lewens het getuig dat hulle aan die Here Jesus behoort, en hulle het ywer gehad vir die Here. Hulle het 'n passie gehad vir die dinge van die Here. Die woord van die Here sê vir my, mense wat in die Bybelse tyd, praat van die eerste christene, wat tot bekering gekom het, het klaar die prys bereken, hulle het oor die lyn gestap. Hulle het gesê, daar is nie meer terugdraai nie. Dit is vorentoe. En onmiddellik vraag ek vir jou vanmôre, en die vraag kom na my toe, hoe gaan dit geestelik? Is ek op die merk waar die Here vandag vir my wil hê? As ek die Bybel vat en ek lees die woord van die Here, wat is die standaard wat die Here daar vir my en jou stel, dan moet ek myself die vraag vra, is ek op daardie merk? U sien, ons moet onderskei tussen dit wat ek moet wees en dit wat ek moet word. Die woord van die Here sê vir my sekere dinge wat ek moet wees, hy sê dis die standaard wat God daar stel, niks minder nie. Dis nie vandag 'n laer standaard as wat dit was toe die Bybel geskryf is nie. Dis presies dieselfde standaard. Dis wat ons moet wees. En dan sê hy vir ons wat ons moet word. Hy sê ons moet word meer soos die Here Jesus deur die proses van heiligmaking, maar hy sê vir ons wat ons moet wees. En dan sê hy ons moet in die lig wandel wat ons het. Ek vra nie vanmôre vir u, is u absoluut soos die Here Jesus nie, want nie een van ons is nie. Ek vra vanmôre vir u, is u wat u moet wees volgens die lig wat u het uit God se woord? Ek gaan net een vers lees en dit is Jeremia 12 vers 5. Ons gaan nie die hele gedeelte lees nie, ter wille van die tyd. Hier kry ons waar Jeremia, met alle respek gesê, twis met die Here of 'n beswaar opper liewer teen die Here. En dan antwoord die Here hom, as jy met voetgangers loop, maak hulle jou moeg. Hoe sal jy dan wedywer met die perde? En in 'n land van vrede voel jy veilig, hoe sal jy dan maak in die pronkbosse van die Jordaan? Kyk wat vra die Here Jesus, wat vra die Here vir hom? Hy vra vir hom, Jeremia, as jy met voetgangers loop, met ander woorde, as jy saam met soldate marseer, voetsoldate, dan maak hulle jou moeg, jy kan nie byhou nie. Hoe sal jy dan wedywer met perde, of sekere vertaling sê ook soldate bo perde, ons kan ook sê berede soldate, hoe sal jy dan kan wedywer of kan byhou met perde? En in 'n land van vrede voel jy veilig, hoe sal jy dan maak in die pronkbosse van die Jordaan, wanneer die vyand deur die Jordaan instorm om die land aan te val? Weet jy wat is dit wat die Here hier vir Jeremia vra? Hierdie vraag, as jy nie nou nie, hoe sal jy dan? Dit is nou 'n baie onvolledige vraag hierdie. En daarom gaan ons skrif met skrif verklaar en ons gaan vanmôre kyk na 'n klompie dinge wat die Here vanmôre vir my en jou vra, as jy nie nou nie, hoe sal jy dan? Want jy sien, u en ek as mens het 'n neiging om vir onsself 'n ideaal te skep hoe dit behoort te wees sodat ek die Here kan dien. 'N sekere man sê, as die land net teruggevat kan word uit die swart mense se hand uit en die Afrikaner weer homself kan regeer, dan sal die Afrikaner die Here dien en die Here soek. Hy is baie ernstig daaroor. Hy sê, as ons net weer ons vryheid kan kry, as ons net selfbeskikking kan kry, dan sal ons as volk weer die Here dien. Ek sien koppe maak so, myne gaan ook so maak. Party mense sê, as ek net aan 'n werk kan kry, dan sal ek die Here dien. 'N man wat saam met my in die gemeente was, het sy vrou, eintlik sy vrou om gedagvaar vir 'n egskeiding. Ek gaan nie uitbrei oor die detail nie. Hy was nie die onskuldige party nie. Nie een van hulle twee was nie.
Maar hy was toe nooit so onskuldig as wat hy vir die gemeente vertel het hy is nie. En hy is nog nie van sy vrou geskei nie. Toe is daar 'n ander vroukie saam met hom by die kerk en toe sê hy ek gaan nou vir my 'n vroukie vat wat saam met my die Here wil dien. Want my ander vrou wil nie meer saam met my die Here dien nie. Nou vat ek my ander vrou wat saam met my die Here wil dien. As ek net 'n ander huweliksmaat het, kyk dan is my omstandighede in my huis gunstig om die Here te dien, dan sal ek die Here dien. Party mense sal sê, as ek net in 'n ander posisie was, kom ons sê finansieel gesproke, as het net beter sou gaan met my, dan sal ek die Here kan dien. Iemand anders sê, as ek net minder verantwoordelikhede gehad het, dan sal ek die Here kan dien. En ons skep vir onsself ideale. As het net so kan wees, dan sal my lewe reg wees, dan sal ek die Here kan dien soos ek hom moet dien. Maar in my omstandighede kan ek die Here nie dien soos ek hom behoort te dien nie. Dis net onmoontlik. So asof die Here die standaard daar gestel het net vir 'n sekere groep mense in spesifieke posisies. Ek wil vanmôre vir u sê, die Here kom vanmôre na u en my toe met 'n baie regheid vraag en hy vra: "As jy nie nou nie, hoe sal jy dan?" Wat probeer ek hierdeur vir u sê? Die Here kom en hy sê vir Jeremia, Jeremia, jy het nog nie alles gesien nie. Die ergste is nog op pad. Jeremia, dinge gaan net erger word vir jou. Jeremia, jy sukkel om te cope in jou omstandighede, om geestelik te cope, en jy dink dit gaan dalk makliker word, maar dit gaan nie makliker word nie. Jeremia, dinge gaan vir jou moeiliker word, en as jy nie nou kan wedywer met die voetgangers nie, hoe gaan jy dit by die perde kan byhou? Hoe gaan jy jou staan kan staan as dinge moeiliker word? Ek wil nie 'n doemprofeet wees nie. Maar liewe vriende wat vir my saak maak, mag die Here vir my bewaar, ek wil nie oor myself praat nie, maar mag die Here vir my bewaar, maar wat vir my saak maak is wat die Bybel sê, en dis al. Ek stel nie belang om te hoor wat die profeet in Suid-Afrika sê, en die profeet sê, en hoe alles nou gaan beter word, en die ekonomie gaan herstel, en politiek gaan, politiek gaan alles beter word, en die misdaad, duiwel is nou ook gebind, en dit gaan, ek stel nie belang in daardie klomp onsin nie. Wat sê God se woord vanmôre vir jou en my? Die woord van die Here sê, die ergste is nog op pad. Hoor dit vanmôre. En as ek en jy nie in die omstandighede waar ons nou is, vir die Here Jesus voluit lewe nie, as ons nie nou nie, hoe sal ons, wanneer dinge erger word? Die Here sê vir Jeremia, Jeremia, jy het nog niks gesien nie. Die ergste is nog op pad. En die Here kom vanmôre en hy sê vir jou en my, as jy nie nou nie, hoe sal jy dan? Kom ons kyk na 'n paar vrae. Die eerste een is, as jy nou nie tot bekering gekom het nie, hoe gaan jy later? Hier is ou klein groepie mense, ek ken nie vanmôre julle harte nie. Maar ek kan vanmôre nie die moontlikheid uitsluit, dat hier iemand in hierdie gehoor is, of meer as een persoon in hierdie gehoor is, wat nog nie werklik tot bekering gekom het nie. Wat saam loop, wat saam praat, wat... Ek geen rede vanmôre het om te sê, jy is nog nie werklik gered nie. Ek kan dit nie doen nie, want ek ken nie jou harte nie. Maar as 'n moontlikheid, dat jy vanmôre iemand is, en jy weet die Here praat net hier met jou, en hy vra, as jy nou nog nie tot bekering gekom het nie, hoe sal jy dan later? Here, maar as my omstandighede net beter is, Here, as ek net uit hierdie omstandighede uit kan kom, of Here, as my omstandighede net verbeter, dan sal ek eerder vir u kan dien. Maar Here, ek kan nie nou tot bekering kom nie. Het jy geweet, dit word net moeiliker en moeiliker en moeiliker vir 'n mens om tot bekering te kom. Dit word nie makliker nie. Statistiek het bewys dat die meeste mense wat tot bekering kom, het tot bekering gekom as kinders. Ek dink tussen die ouderdom van 8 en ek dink 16, ek is seker nie. Die meeste mense wat tot bekering gekom het, wat gered is, het gered geword toe hulle jonk is. Want het word al hoe moeiliker en moeiliker. Het word nie makliker nie. Soos wat 'n mens ouer word, word jou geloof al hoe swakker as jy nie gered is nie. Dan sukkel mense om dit in geloof te aanvaar. Dan sukkel 'n mens om net te aanvaar, maar Jesus het beloof, hy sal my red wanneer ek na hom toe kom. Sukkel dit om dit te aanvaar. Dis 'n groot wonderwerk as 'n bejaarde mens gered word. Dit kan gebeur, want God red. Maar het word al hoe moeiliker. Moenie dink
As jy nou nog nie werkelijk gered is, dit gaan volgende week makkelijker wees nie. Dit is soos wanneer jy op een snelweg ry en jy weet jy is op verkeerde snelweg en jy moet omdraai en jy kry 'n kans om te draai en jy sê nie ek sal later. En jy kom achter die verkeer raak al hoe erger en erger en die mense jaag al hoe vinniger en jy besef dit raak al hoe moeiliker en moeiliker. Maar behalwe vir dit, wie kan gered word as die Heilige Gees van God nie aan daardie hart klop en iemand trek na hom toe nie? Die Bybel sê niemand kan nie. En nou sê die Bybel vir ons Jesaja 55 vers 6, soek die Here terwyl hy te vinde is, soek die Here terwyl hy nog te vinde is, roep hom aan terwyl hy nabij is. So ek gaan nie vanmôre veel hieroor uitbrei nie, ek gaan net vanmôre vir u sê, almal wat hier is vanmôre, weet, verseker, u lering ontvang, u weet, hoekom is u verlore gebore. U weet, ons allemaal is verlore gebore op pad na ewige verdoemenis en allemaal verdien die hel. U weet, die Heer Jesus het vir jou aan die kruis gesterf en hy wil allemaal sy siele red. Hoekom het jy nog nie tot bekering gekom nie? Hoekom het jy nog nie waarlik jou hart vir die Here gegee nie? As jy nie nou nie, gaan jy ook nie later nie. Want die Here sê, soek my terwyl ek te vinde is. Hy staan nou nog by die mense hart en hy klop, maar hy sal nie vir ewig aan hou klop nie. Daar kan 'n dag kom wat sy stem stil raak. Ek het al vir jy vertel van 'n man, en ek het nie antwoord op hierdie dinge nie. Ek verstaan dit nie. Maar 'n man wat nou al vir hoe lank wat ek met hom besig is, en nou baie onlangs, stuur ek vir hom 'n SMS of WhatsApp, en ek sê vir hom, ek bid nog steeds vir jou. En hy laat weet my, hy WhatsApp my terug, hy sê, as ek maar net die stem van die Here nog een keer kan hoor, dan sal ek my na hom toe wend. Maar ek hoor nie sy stem nie, hy is weg. Ek gaan nie daaroor uitbrei vanmôre nie. Wat ek vir u net sê is, die stem van die Here kan stil raak. Hy kan doodstil raak. En jy sal hom nie weer hoor nie. As jy nie nou heilig lewe nie, hoe sal jy later? Hoe sal jy later? Ons ken hierdie teksvers seker al redelik goed. Ons het hom al baie keer opgesê. Of gekoteer, 1 Korintiërs 10, 13, geen versoeking het julle aangegryp, behalwe menslike nie, maar God is getrou wat hy sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. God se genade is daar, vandag vir jou en my, om versoekings te weerstaan en heilig te lewe. En as u en ek nie heilig lewe in ons omstandighede, heiliglik nie, moet nie dink dit gaan makkeliker word vorentoe nie. Ons maak 'n groot fout, as ons dink dit gaan makkeliker word, as my omstandighede net verander. Weet jy hoeveel mense het al van my gesê, Rudy, dit is baie maklik vir jou om te praat oor heiligheid, maar jy werk nie met hierdie ander nasie nie. Nou kom, ons gaan nie uitbrei oor die detail nie. Jy werk nie met hierdie ander volk nie. As jy met hierdie ander nasie werk elke dag, dan gaan ons 'n ander ding praat. Dan moet ek altyd sê, weet jy, nadat die Here my siel gered het, het ek met die ander nasie gewerk. Elke dag van my lewe. Ek weet wat het is. As ek en jy nie in oorwinning kan leef in ons huidige omstandighede nie, sal ons ook nie in oorwinning kan leef in die toekoms nie, want dinge gaan nie makkeliker word nie. Dinge gaan nie verbeter in ons omgewing, in ons omstandighede nie. Inteendeel, die aanslag sal net veller en veller en veller word. Ek en jy sal net meer toenemend gekoggel word en beledig word en uitgedaag word en getoets word. As ek en jy nie nou in oorwinning kan lewe nie. In Hebreërs 12 vers 4 lees ek, die Here sê, jylle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in jylle stryd teen die sonde nie. Jylle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in die stryd teen die sonde nie. Wat die skrywer hier bedoel, die Bybelverklader sê, die konteks waarin hy dit sê, het hy iets in gedagte, namelijk die antieke boksgevegte. Dit was nie soos vandagse boksgevegte, waar hulle bokshandskoene aantrek nie. Daardie tyd het hulle leerbelde gevat, en dan daardie manne dit om hulle, dit was die Romeinse gebruik, dat hulle leerbelde is om hulle gewrigte en om hulle hande gedraai, en dan sou hulle selfs 'n koperplaat of koperstats op hy leer vastgesit het. Nou ek wil nie grafies wees hier, maar jy kan jouself indink, as daai hou jou tref, hoe lyk jy? En dan het hulle geboks, totdat die een persoon glad nie kan opstaan nie. As hy bly lê, dan wen die ander persoon. Daar was nie een skeidsregter wat gesê het, nee, wacht, nou ga jy oortree die reëls nie. Hulle het geslaan totdat die een party lê, en dan was die ander persoon
die wenner gewees. En met hierdie in gedachte, kom die skrywer, en hy sê vir ons, julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied, en julle stryd in die sonde nie. Julle het 'n houtjie gekry van 'n versoeking toe val julle. Julle weet nie wat het is om julle voete te staan. Ekskuus dat ek grafies is, maar dis wat hy hiervan praat. Terwyl die bloedspat, soos jy geslaan word, maar jy staan, jou staan teen die duivel nie. Baie kinders van die Here dink, oh, die versoeking is net vir my te groot. Weet jy, vir mense het my gesê, die versoeking is net te groot. Ek word ook versoek. En ja, ek weet wat het is om te val. En ek weet wat het is om berou te en te sê, Heer Jesus, ek is jammer. Die skrywer kom en sê, julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied en julle stryd teen sonde nie. Julle weet nie wat het is om te staan. Julle staan te staan. En weet jy hoekom? Omdat ons geestelik nog nie volwasse geword het soos ons moet nie. En nou kom en hy sê vir ons, as jy nie nou staande kan bly nie, hoe wil jy as jy ouer word? Ek gaan nou 'n baie persoonlike vraag vra. Tannie Jenny, word versoekings minder hoe ouer mens word? Toe ek 'n klein seentjie was, was daar 'n dierbare kind van die Here in my pa se gemeente, oom Jorry. Ek het hom gesien as 'n heilige man van God. En een sonnige aand na die diens, toe kom hy na my ma toe en hy staan daar by die voertuig en hy sê vir my ma, ag Obets, sal jy my asseblief vergewe? Ek het teenoor die Here dit bely as sonde. Ek weet nie of hy vir iets gesê het of iets leliks bedoel het. Ek weet nie of hy vir 'n skewe woord gegee het of aanstoot gegee het of wat nie. Maar toe kom hy en hy sê vir my ma, sal jy my asseblief vergewe? Ek het gesondig. En ek sit in die kar en dink, hoe kan 'n ou mens sonde doen? Dis mos net ons kinders wat kan stout wees. Wat 'n sonde kan 'n ou mens nou doen? Versoekings word nie minder as mens ouer word nie. Laat ons dit gehoor. Inteendeel sal die duivel alles probeer om 'n kind van die Here tot op sy sterfbed te laat val. Want hy's 'n moordenaar. Hy's 'n mensemoordenaar. Moenie dink die versoekings gaan minder word hoe ouer mens word nie. Die versoekings mag verander. Dit mag 'n ander baadjie aantrek. Dit mag 'n ander kleur hê. 'N Ander voorkoms hê. 'N Ander aanslag hê. Maar versoekings word nie minder as mens ouer word nie. Die Here vra vanmôre vir jou en my, as jy met die voetgangers loop, hulle maak jou moeg. Hoe sal jy wedywer met die perde? Hoe sal jy kan byhou? Openbaring 22 vers 11 sê, wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen, en wie vuil is, laat hom nog vuiler word, en laat die regverdige nog regverdiger word, en die heilige nog heiliger word. In hierdie tyd wat ons leef, en ek is oortuig, ons leef in die laaste dae, sal die heilige nog heiliger word. Mense wat godsdienst speel en wat saamloop en saampraat, sal al hoe meer kompromie maak en al hoe meer goddeloos word. En daarom moet die kind van die Here hier die kop skuif maak en die hart skuif maak en sê, Here, ek wil U dien met my hele hart. Met my hele hart, met alles wat in my is, met al my kragte, met al my verstand, Here, net Jesus alleen. As jy met die voetgangers loop, maak hulle jou moeg. Hoe sal jy wedywer met die perde? Spreuke 4 vers 18 sê, terwyl die pad van die regverdiges is soos die lig van die môreglans, wat al helderder word tot die volle dag toe, is die weg van die goddelose soos die duisternis, hulle weet nie waaroor hulle sal struikel nie. Goddeloosheid sal net meer word. Dis die ware kind van die Here wat aan God uitverkoop is, wat sal heiliger word en heiliger word. Ek vra verskoning, ek dink van hierdie volgende punt is nie op die papiertjie, ek weet nie hoe dit gebeur het nie, maar jy kan maar net dit notas van maak. Kom ons kyk na die derde vraag. As jy nie nou al geheel aan God toegewy is nie, hoe sal jy later? As jy nie nou in jou omstandighede so aan die Here toegewy is, dat jy opofferings maak vir die dinge van die Here, dat jy moeite doen met die dinge van die Here nie, hoe gaan jy dit later doen? Hoe gaan jy dit later doen? Kan ek vir jou vraag vra? Ek het by myself gewonder. Ek kan nie sê wie nie, ek ken nie u harte nie, maar ek het by myself gewonder. As ek 'n afkondiging gaan maak en sê ons gaan nie meer Bybelstudies deur die week hê nie. Ons gaan nie meer gemeente bid hier hê nie. Hoeveel van u geregtig gepla wees oor dit?
Wie van u sal sê, oké, nee, dit is nou nie een probleem nie. Ons gaan maar net aan. Hoeveel van u gaan baie bekommerd wees? En hoeveel van u gaan werkelijk so gepla wees dat u my gaan bel en sê, Rudy, wat gaan aan? Hoe kom hy ons nou op hiermee? Ek het by myself gewonder. Hoeveel mense daar is, ek praat van kinders van die Here wat in gemeente sit. Hulle sal nie eers achterkom as daar nie meer bidure is nie. Sal nie eers achterkom nie. Maar hoeveel van hulle wat dit sal achterkom, gaan het pla? Ek het myself gewonder, hoe is dit, dat mense, wat deel van ons gemeente was, wat deel was van die Bybelstudies, wat uit ons kerk het gegaan het vir watter rede ook al, glad nie meer na Bybelstudies en bidure toe gaan nie, en ek het nog nie een keer gehoor, een van hulle sê, hy weet jy, dit pla my so. Wie, ek mis dit nie. Verstaan het glad nie. As ek en jy nie hier op aarde nou, in ons omstandighede nou, al geheel aan die Here toegewy is, nie. En vir die Here sê, Here, ek wil voluit vir u gaan, en ek wil opoffering maak. Dink jy, dit gaan makkeliker word, wanneer vervolging begin. Vervolging is op pad. Ons moet wakker word. Ek sê vanmorgen bezig om met u te raas, nie. My hart breek vanmorgen. As ek uit my hart met kinders van die Here praat, en vir u sê, moet nie dink, dit gaan makkeliker word, nie. Vervolging is op pad. Die regering het klaar hulle planne begin bespreek onder mekaar, en dit het uitgelek, en dit was tot oor die media gewees, hulle wil die kerke begin reguleer, hulle gaan hierdie gemeente ook wil reguleer, hulle gaan wil hê dat ek moet ook een lisensie kry om te preek, en hulle gaan ook vir my die voorwaarde stel van voor die lisensie gee, wat ek mag preek en wat ek nie mag preek nie. Dis communisme, hulle gaan het doen. Vervolging gaan gebeur. As die Heer Jesus se wederkomst nie intussen plaasvind, is ek oortuig in my siel, as ek die skrif reg verstaan en ek lees die politiek reg en ek luister net na die media, dan kan ek vanmorgen met alle sekerheid vir u sê, daar sal een dag kom, as die Heer dit nie keer nie, dat die politie hier gaan instorm en hierdie paarkies wat hier by mekaar is, allemaal in hegtenis geneem en ons gaan politiestasie toegevat word, ons gaan aangekla word as kriminele, omdat ons onwettige bijeenkomst het. Hulle gaan nie sê, omdat hulle christene is nie. Hulle gaan sê, omdat hulle onwettig bijeenkomst sonder een permit. Hulle verontagsaam die regulasies. Die goed gebeur vandag in China, die goed gebeur in Rusland, en ander lande. Vrienden, hierdie goed kan gebeur. As jy nie nou sê al, terwyl niemand jou kan keer, om na Bybelstudie toe te kom, om na bidure toe te kom, niemand kan jou keer om te getuig nie. Wat gaan ek en jy maak, wanneer vervolging plaasvind? Ons gaan nou daarby kom. Maar, as ek en jy nou al toegewy is aan die Here nie, dink jy dit gaan makkeliker word om ons aan die Here toe te wy? Ons leef in gunstige tye. Ons het nou gesing, Jesus gaan nou hier verby. Die Here Jesus kom ook vanmorgen na by ons. Deur sy Heilige Gees is hy vanmorgen baie na by, en hy is besig om met ons te praat. En dit is asof hy vanmorgen vir ons wil skud en sê, word wakker. Word toch net wakker. Dis gunstige tye hierdie, waar ek en jy vrylik kan saamsing, waar ek en jy die woord van die Here kan oopmaak, waar ek en jy kan lees uit die woord van die Here, waar ek en jy nog met iemand kan praat, hierdie week in Bloemfontein, terwyl ek vir Chantel wacht, dan vaar ek som in die straat in en ek het deeltraktaaikies uit praat met mense oor Here Jesus. Ach, het was so heerlik geweest, loop weer van huis na huis, klopping aan deure, praat ek met mense, is jy seker jou siel is gered? En ek weet, geen politieman kan my kom in hegtenis neem nie. Die ergste wat kan gebeur is, iemand kan sê, ek stel nie belang in die loop. Of hulle kan my vloek, of as hy nou regtig wil, kan hy my een hou of twee gee. Maar dis die ergste. Ek kan op hierdie stadium nog nie gedagvaar word, omdat ek dit doen nie. Vriende, as ons dit nou nie eers wil doen nie, hoe gaan ons dit doen, wanneer dinge erger word? Dink bykie daar oor. Ons leef in gunstige tye. Ek verstaan, hoekom die Here Jesus daar in Jerusalem, haar in Lukas 19, geween het, ons kom ons lees het, Lukas 19 vers 41 tot 44, en toe hy naby kom in die stad sien, het hy daar geween en gesê, as jy toch maar geweet het, ja, ook in hierdie dag van jou, die dinge wat tot jou vrede dien, maar nou is het vir jou oor bedek, want daar sal daar oor jou kom, dat jou vijande skans rondom jou sal opwerp, en jou omsingel, en jou van alle kante insluit, en hulle sal jou en jou kinders in jou teen die grond verpletter,
En hulle sal in jou nie een klip op die ander laat bly nie. Dan gee die rede, dan sê die Here Jesus, omdat jy die gunstige tyd toe God jou besoek het, nie opgemerk het nie. Ek wil hê jy moet vanmôre daar iets ingaan in jou ore en laat het, gee die Here kans dat het toegang het tot jou hart. Ons beleef nog gunstige tye waar die Here vir ons kom besoek. Dis gunstige tye waar die Here naby ons kom. As ons nie nou positief reageer op die woord van die Here nie, as ons nie nou met ons hele harte oorgee aan die Here en toewy nie, hoe gaan ons dit later doen wanneer het moeiliker word? Omdat jy die gunstige tyd toe God jou besoek het, nie opgemerk het nie. Die Here vra vanmôre vir jou en my, as jy met die voetgangers loop, maak hulle jou moeg. Hoe sal jy dan wedywer met die perde en in 'n land van vrede voel jy veilig? Hoe sal jy dan maak in die pronkbosse van die Jordaan? Kyk wat sê Spreuke 24 vers 10, gedra jy jou slap in die dag van benoudheid, dan skiet jou krag te kort. O, daar is soveel kinders van die Here wat vandag so min krag het, hulle kan nie eers met iemand net die evangelie deel nie. Hulle kan nie eers het regkry om net vir iemand 'n ou traktaatjie te gee en sê, vriend, is jou siel gered nie. O nee, ek sien nie kans daarvoor nie. Hoekom? Die Here kom en hy vra, as jy jouself nie nou wil verloon nie, hoe gaan jy dit later doen? Skus, dis die vierde punt. As jy jouself nie nou verloon nie, hoe gaan jy dit later doen? Wie is die mense grootste vyand? Ek. Ek, myself, is my grootste vyand. En dis die rede hoekom kinders van die Here nie kans sien om die prys te betaal. Ons sing so maklik. Ek gaan deur, Jesus, ek gaan deur. Ek sal die prys betaal wat ander ook mag doen. Maar ek is die een wat aanstoot neem. O, ek so lig geraak. Ek is die een wat aanstoot neem as iemand so bietjie op my tone trap. Ek is die een wat so kleinserig is. Ek is die een wat geestelik nie kans sien om die prys te betaal en met siele te praat nie. Die eie ek. Ek weet, dit staan nie in die Bybel, die woord eie ek staan nie in die Bybel nie, maar daar is genoeg skrif wat vir ons daarop dui. Dis die ou eie ek. Ek. Gaan het makkeliker word? Kyk wat sê 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5. Paulus skryf hierso en hier het ons te doen met 'n pastorale brief waar Paulus vir Timoteus bietjie raad gee in die bediening. En dan sê vir hom, maar weet dit, dat daar in die laaste tye swaar tye sal kom. Dat daar in die laaste dae swaar tye sal kom. Wat sê hierdie profete nou in Suid-Afrika? Nee, daar gaan beter tye kom. Mense hou moed. Die Here gaan die land seën, dit gaan beter word. Wat sê hulle oor die wêreld? Hou net moed. Die toekoms lyk blink. Ons vertrou net op die Here en ons spreek dit en dit gaan beter word. Nee. Kyk wat sê die woord van die Here. Hy sê, weet dit, dat daar in die laaste tye swaar tye sal kom. En dan sê hy vir ons, wat maak die tye die swaarste? Want die mense sal wees liefhebbers van hulle self. Die mense sal liefhebbers van hulle self wees. Ek dink nog nooit soos tevore het die mens homself vreeslik lief. En die mens kry homself al hoe liewer, en al hoe liewer, en al hoe liewer. En weet jy wat is opvallend? Hoe liewer die mens homself kry, hoe meer hardloop hy na die sielkundige toe, en dan vertel hy vir die sielkundige hoe haat hy homself. Daar is mense wat werklik as gevolg van mediese kondisies depressie het. Ek het verlede week gesê, ek gaan nie nou weer daaroor uitbrei nie. Maar daar is toenemend mense, wat na die sielkundiges toe hardloop, o, ek haat myself. En dan sê die sielkunde, sê dan, eintlik is die persoon se, ons sal dit net nie vir hulle sê nie, maar eintlik is die persoon se probleem, hy is te lief vir homself. Die mense sal wees liefhebbers van hulle self. En dit is hoekom daar soveel drama is in kerke, tussen weergebore kinders van die Here, want die mens het homself so lief. Hy kan nie vat as iemand anderste meer eer kry as hy, of as iemand anders 'n klop op die skouer kry, of as iemand anderste dalk 'n bietjie meer erkenning kry as hy of sy nie. O, liefhebbers van hulle self, geldgieriges. O, ons het onsself so lief, daarom wil ons dit hê. En ons kyk net om nog beter te kry, en nog meer te kry, is 'n onversadigbare ding. Grootpraters, ook wil daarom sê, hou rekening met my. Trotsaards.
Een vrouw, wat een duidelijke getuienis van redding het, het op een stadium gesê, sy het gesê, as ander kinders van die Here, luister naar boodskap, en daar word uitnodig gemaakt, en sê, kom ons kniel ons voor het moedig van die, voor die Here. Toe sê sy, ek, myself so verneder, om voor allemaal daar te kniel, sy sê, ek sal het nie doen nie. Sy sê, ek, nooit, ek verneder die myself so nie. Daar is party mense wat het nie sê nie, maar hulle sal het ook nie doen nie. Want wat gaan mense van hulle dink? Lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar. Jo, hoeveel rede het ek en jy vir om, hoeveel rede het ons om dankbaar te wees, maar ons is ondankbaar oor soveel dinge, onheilig, sonder natuurlijke liefde, onversoenlik. Mense kan nie versoen nie. En het word net erger en erger, en mense weet al hoe minder wat het is om die hand uit te steken en te sê, ek is jammer, sal jy my vergewe? Denk tyd genees maar die wonde, los het maar net. In plaas van om naar iemand toe te loop en sê, ek is jammer, onversoenlik. Mense wat nie kan versoen, het word net erger. En mense regte handvest maak het net nog makkeliker vir die mens om te staan op sy regte en om self lief te kry. Dit sal nie makkeliker word nie. En as jy jouself nie nou verloon nie, hoe gaan jy dit doen in die toekoms? Jy sal oortuig vanmôre, of ek is dalk oortuig, ach, ek sal het makkeliker doen as ek ouder word. Kan ek weer vir Tannie Jenny vra, vir Tannie Frieda vra, julle wat in die ouwe huis is, verloon mense hulle self makkeliker daar? As hulle nie hulle self verloon, terwyl hulle jonk is nie, hulle sal met trots, sal hulle in die ouwe huis lewe. Hulle sal met trots in die ouwe huis lewe. Ek praat nie van Tannie Jenny en Tannie Frieda nie, ek praat oor die algemeen. Iemand wat nie kan hulle self kan verloon, hier nie, ga nie voor en toe in die toekomst, jouself verloon nie. Die Here vra vanmôre, hy sê, as jy met die voetgangers loop, maak hulle jou moeg, hoe sal jy wedywer met die perde? As jy nie nou kan weerstand bied teen misleiding nie, is ons vierde vraag, een vijfde vraag, as jy nie nou weerstand kan bied teen misleiding nie, hoe gaan jy dit doen in die toekomst? Kinders van die Here word by die massas mislei, en my mond hang oop. My mond hang oop. Ek kan nie verstaan hoe ware weergebore kinders van die Here oop oë in 'n ding instap, hoe hulle in 'n diens sit, hoe hulle luister, hoe daar dinge gepreek word wat onskriftuurlik is, en hulle stap uit en sê, wow, dit was 'n ongelooflike diens. Kilo's ver ry agter 'n prediker aan, wat onbybelse dinge kwytraak. Hulle het geen onderskeidingsvermoë nie. Niks. Kan ek vanmôre vir jou vra, hoe lyk het met u? Kom ons los nou die ander uit. Hoe lyk u onderskeidingsvermoë? Kan u tussen lig en duisternis onderskei? Dit klink baie maklik. Kom ek gaan vir u baie moeiliker vraag vra. Kan u onderskei tussen grys en grys? Die vraag, wat bedoel jy tussen grys en grys? Daar is sekere dinge in die woord van die Here wat ons kan ruimte hê, wat ons sê, weet jy, ons verskil op hierdie punt, ons sien nie eye to eye nie. Dinge wat non-essentials is, dinge wat nie saligmakende waarde het nie, dinge wat nie gevaar inhou nie, wat ons dalk net twee vertolkinge het oor. Want dan is daar dinge wat baie ernstig is, maar smelt so in een. Daar is nie 'n duidelike lyn vir ons getrek om te sê, daar, dis misleiding, dis die waarheid, dis relatief, maar dit is misleiding nie. Dit is soos 'n wit, ek wou dit vir jou op die bord sit, ek nie tyd gehad daarvoor nie. Dit is soos 'n wit blok, en dan begin hy so lig grys word, jy sien nie wanneer word hy grys nie, baie lig, dan sien jy word al hoe gryser, en gryser, en gryser, en gryser, en hierdie kant is pikgiet swart. Baie kinders van die Here het geen onderskeiding nie. Vriende, ek en jy moet die woord van die Here leer, ek wil nie oor en oor op dieselfde deentjie sing nie, maar ek wil vanmôre vir u sê, as ek en u nie die woord van die Here vat, en ons leer hom nie, as ons nie moeite doen met die woord van die Here nie, as ons nie moeite doen met ons persoonlike Bybelstudie nie, as ons nie moeite doen met die gemeente Bybelstudie nie, hoe gaan ons in die toekoms onderskei, want die misleiding word al hoe meer subtiel, en die misleiding word al hoe meer in hoeveelheid. Ek het vir gesê, ek haat het om oor misleiding te preek en oor valse leringe. Ek wil net evangeliseer en mense na Jesus toe lei. Dit is my passie, dit is my begeerte. Maar die misleiding is so baie, dat ek kan amper nie byhou nie.
Dan hoor ik een nieuwe dwaling. Dan hoor ik een nieuwe dwaling. En het wordt al hoe meer subtiel. Dit wordt so fijn verkondigd dat je moet baie scherp luister om te onderscheiden. Ik lees een boek van een man wat werkelijk duidelijk is oor redding en oor heiligmaking. Hij is so duidelijk daarover. En ik geniet daar die boek so. En hier kom ik bij een punt waar hij sê, waar hy volgende stelling maakt. En hij sê, die Heere Jesus het gesê, hy sê, hy gaan nie oordeel na wat voor oos nie, maar hy gaan na waarheid oordeel. En toe sê hier die geleerde, en hy sê, daarom, as een moslim nog nie vir die Heere Jesus aangeneem het as verlosser en saligmaker, beteken dit nie, hy gaan hel toe nie. As hy wandel volgens die lig wat hy het, en hy leef na die beste van sy vermoë volgens dit wat hy weet wat reg en verkeerd is, kan ons om nie oordeel nie. Ek sê, hier is fout. Hierdie maak glad die sin nie. Maar hy het een vers. Hy het een vers. Waar die Heere Jesus sê, hy gaan nie oordeel na wat voor oos nie, maar hy gaan oordeel na waarheid. En ek blaai na daar die vers toe en ek sien, maar dis nie wat die vers sê nie. Die vers sê die Heere Jesus vir sy disciples, julle moet nie oordeel na wat julle sien nie, maar oordeel na waarheid. Die Heere Jesus gaan oordeel regverdiglik en het gesê, hy is die weg, die waarheid en lewe. Niemand kom na die Vader behalwe die rond nie. Kijk hoe subtiel kom het. Een vers wat net so'n bietjie aangepas word. Vrienden, ek en jy het onderscheidingsvermoe nodig. En as ons nie nou gaan leer hoe om te onderscheid tussen waarheid en leen, gaan het nie makkelijker word vorentoe nie. Want die leens word net al hoe meer en meer. Kijk wat sê 1 Timoteus 4 vers 1. Die Gees sê uitdrukkelijk dat in die laatste tye sommige van die geloof afvallig word en verleidende geeste en leringe van duivel sal aanhang. Iemand stuur vir my hierdie WhatsApp prentjie. Jy sê een bietjie onduidelik. Kyk bietjie mooi na daardie prentjie. When you preach what I want to hear, jy sal die skares daar kry. When you preach the truth, is naast hem by dieselfde hoeveelheid mense wat vanmorgen in hierdie diens is, wat daar in daai prentjie is. Dis die waarheid hierdie. Die waarheid is nie gewild nie. Oom Johan Sanders sê vir my nou in die week, hy sê destijds toe hy net so by iemand in die Eerste Gemeente ingeskakel het, dat hy en oom Jaap somme baie vinnig vriende geword, en hy is so opgewonde dat daar een kerk is, een nieuwe gemeente is, en een gemeente is waar hy kan betrokken raak, want hy het baie seer gekry in kerke. En toe sê oom Jaap vir hom, Johan, hy sê hierdie gemeente gaan nooit groot word nie. Toe sê, hoe so? Hy sê, want die waarheid word hier gepreek. Dus hierdie gemeente sal nooit groot word nie. Hy sê aanvankelijk, toe was hy geskok geweest, maar hoe kan hy dit sê? Hy sê, hoe meer hy die skrif bestudeer, hoe meer hy geestelik groei, meer kom hy achter, maar is die waarheid. Die waarheid is nie gewild nie. En het sal minder gewild word. Dit is baie makkelijk om te sê. Ons ou groepiekie wat hier is, ons sal vasthou in die waarheid. Vrienden, wat gaan u maak, as het driekwart van hierdie gemeente ook achter die leen aanloop? En ek begin die leen preek. Gaan u die onderscheidingsvermoe en op te staan te sê, stop, hier is een probleem. Of gaan iemand net saam? Denk jy die Heere Jesus was, het nie regtig dit bedoel, toe hy deur Paulus hierdie woorde geskryf het, 2 Thessalonisense 2 vers 11. Daarom sal God hulle die kracht van die dwaling stuur om die leen te glo. Dink daaraan, as God die dag die kracht van die dwaling stuur dat mense die leen glo, ons weet dit het te maken met die groot verdrukkingstyd. Maar kan jy jouself indink, as God die kracht van die dwaling stuur dat mense die leen glo? Hoe lyk het vandag in ons samenleving? As ek en jy nie nou kan weerstand bied teen misleiding, en standpunt inneem teen misleiding, en sê ek ga nie saam nie, ek stem nie saam nie en ek ga nie saam nie. Het gaan nie makkeliker word nie. Dit sal, die ou kringiekie sal al hoe kleiner word en kleiner word. En vir die ou kringiekie sal het al hoe moeiliker word en al hoe moeiliker word. As jy nie nou volhard ten spuite van vervolging nie, is ons laaste punt. Hoe gaan jy wanneer vervolging in sy volle glorie geopenbaar word? Sarkastisch bedoel. Wanneer vervolging
op jou en my uitgegiet word, in die ergste sin van die woord, hoe gaan ek en jy dan volhard? Daar is een fotokie van Caesarea. Daar wat jy daar sien, hier is nou oorblijfsels van die ou Caesarea wat Herodes gebouw het. So ja, binnenkom, daar is een grote arena, die oorblijfsels van een arena. Weet jy waarvoor was hierdie arena gebouw gewees? Ja, daar was atletiek bijeenkomste, ja, daar was ander bijeenkomste, maar dit was nie regtig die kuns en vermaak, en die, hier was specifieke entertainment gewees. Christene is gevang, hulle is hier binnenkant vastgemaak, party prentjies wys waar hulle in kringetjies vastgemaak is aan mekaar, en dan is daar een klomp hongerleeuws vrygelaat, terwyl hierdie stadion rondom vol gepak sit met die mense, wat geëntertain wil word, soos die leeuws die christene verskeer. Lewendig verskeer. Jy sê, dit is daai tyd. Wat is die vervolging wat kinders van die Here vandag beleef? Mense stoot jou een kant toe, ja, hulle beskimp jou, hulle sal grappies maak oor jou, hulle sal miskien vir jou kwaad word, jy begin vir my. Was ek en jy nie hierdie bietjie vervolging wat ons vandag het, kan deurstaan en voluit vir die Here Jesus lewe nie, hoe gaan ons dit doen wanneer vervolging op sy ergste is? Kan ek vir sê hoe? Die kringetjie gaan dit nog baie kleiner wees en die enkele gaan staande bly. Gaan vra vir Richard Woerenbrand, gaan lees sy boeke. Dan sien jy hoeveel van daardie christene is in die, is gearresteer en in tronke aangehou. Hoeveel pastore is in tronke aangehou saam met hom? Is saam met hom gemartel en dan val hier, val hulle so af. Daar is 'n paar wat die marteling nie kan deurstaan nie en wat Christus verloon. Daar is nog 'n paar en dan kom hulle en dan sê hulle, ons bied julle julle vryheid. As julle nou Christus verloon, kan julle maar gaan. Dan val daar nog 'n klomp af. Maar dan sê hy, dan gaan dit nog erger en hulle kom na hom toe en sê vir hom, ons gee vir jou nou een permit, jy mag preek, jy is die enigste wat nou nog mag preek. Hy sê, dan kom die versoeking. Gaan ek preek wat hulle wil hê ek moet preek, of gaan ek staan by die woord? Jy moet toch nie dink, dat al die christene van Klokkelaan, wanneer vervolging uitbreek, gaan ons soos een man saam staan. Ek hoop ek is verkeerd, maar jy moet toch nie dink, dat hier jou klein gemeentekie gaan soos een man saam staan wanneer vervolging uitbreek. Jy moet nie dink, dit is noodwendig so nie. Mag ek verkeerd wees? O, mag ek verkeerd wees? Maar moet nie van die veronderstelling uitgaan, hier klein gemeentekie sal soos een man saam staan wanneer vervolging uitbreek nie. Die Bybel sê, julle gaan mekaar verraai. Hy sê, broer sal teen sister verdeel wees, kind teen ouer, ouer teen kind. Dink jy die Here Jesus het 'n grap gemaak? Ek dink nie so nie. As jy nie nou al kan staan, jou staan vir die Here Jesus, tenspuite van die bietjie vervolging wat ek hier beleef nie, hoe gaan ons dit doen? Wanneer ons vervolg word in die ware sin van die woord. Petrus sê, verbaas julle nie, daar in hoofstuk 4 vers 12, verbaas julle nie oor die vuur gloed van vervolging onder julle, wat tot julle beproeving dien, asof iets vreemds oor julle kom nie. Kinders van die Here sê, o, as ek net in ander omstandighede is, waar mense my nie so bespot of beskimpie, dan gaan ek makliker vir die Here Jesus lewe. Nee, dit gaan moeiliker word. Moet jou nie verbaas oor die vervolging nie. Dit gaan nog meer word, en nog meer word. 2 Timoteus 3 vers 12 en 13, en almal wat ook godvrugtig wil lewe in Christus Jesus, sal vervolg word, maar die goddelose mense en bedrieër sal voortgaan, van kwaad tot erger. Weet jy, hierdie woorde het ek vir die eerste keer gister gelees. Ek het hoeveel keer die Bybel al gelees, en paar keer al deur gelees seker. Maar ek het nog nooit hierdie woorde gelees nie. Ek het, mens lees so vinnig oor het, maar die goddelose mense en bedrieër sal voortgaan, van kwaad tot erger, hulle wat verlei. Ek het hierdie laaste drie woorde, het ek nog nooit kan ek onthou raak gelees nie. En verlei word. En verlei word. Mense wat verlei en die wat verlei gaan word, sal dit meer word en meer word en meer word. Die Bybel sê so. Vriende, as ons met voetgangers loop en hulle maak ons moeg,
Hoe zal ons wedijver met die paarden? Hoe zal ons wedijver met die paarden? Ik lees in Openbaring 12 vers 11. Hierdie martelare, hulle het hom die duivel oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis en hulle het tot die dood toe hulle lewe nie lief gehad nie. Tot die dood toe. Tot die dood toe het hulle lewe nie lief gehad nie. Sê ek is uitverkoop aan Jesus. Hulle het oorwin deur die bloed van die lam. As jou en my hart vanmôre nie gereinig is met die bloed van die Here Jesus nie, sal ek hierdie duivel nie oorwin nie. Sal nie. Dis deur die bloed van die lam. En wanneer die bloed van die lam toegepast is aan mense hart, is jy uitverkoop aan die Here, want die Here vervul niemand met sy gees wat nie aan hom oorgegee is nie. Ek en jy moet algeheel aan die Here oorgegee wees, sodat ons voluit vir hom kan lewe. Ek moet uitverkoop wees aan hom, my lewe tot die dood toe nie lief hê nie, net alleen die lam. Is hierdie 'n negatiewe boodskap? Nee, ek gaan afsluit met 'n baie positiewe gedagte. 2 Korintiërs 6 vers 1 en 2 sê, en as medewerkers vermaan ons julle ook, dat julle die genade van God nie te vergeefs mag ontvang nie. Want hy sê, in die tyd van welba het ek jou verhoor, in die dag van heil het ek jou gehelp. Kyk, nou is dit die tyd van welba, nou is dit die dag van heil. Vriend, as jy vanmôre die stem van die Here hoor, dan is dit vandag die aangename tyd, die geleë tyd, om vir die Here Jesus te sê, Here, hier is my alles. Hier is my alles, Here. Kyk, nou is dit die tyd van welba. Nou is dit die dag van heil. Daar op die plaas, toe ons ingetrek het, kom ek af op 'n stomp. Net so buitenkant ons erf is hierdie stomp. Een baie droë stomp. Het was 'n perske boom gewees. Hy is afgesaag. Maar toe sien ek iets, daar so takkie, het so uit hom uit begin groei. Hy was nou baie kleiner as wat hy nou is. Chantel het hom vir my nou afgeneem Saterdag. Maar weet jy wat het hierdie stomp vir my gesê? Wat sê dit vir u wat u daar sien? Wie kan vir my sê, wat spreek het tot jou? God is een God van tweede kansen. Skies dan die Frida? In spite van al die zwaar en droog daar, het hy ook uitgedoen. Ja. Hy is kirkdroog. Daar. Daar is iewers nog aardkies wat die nodige sapies laat deurkom. Jy kan het nie sien nie. Hy was afgesaag. Ek wil teruggaan na die ander fotokie toe. Ah, bo is hy afgesaag. Daar hele stomp. Daar in die takkie kom hier iewers uit. Kom ons kyk gaga. Kyk also, kan jy glo dat daar nog lewe kan wees? Toe ek na daar jou stomp kyk, en ek sien hoe hy uitgeroei, en hy het alself ons perskes gegee, dit wat die muis vir ons nie opvreet nie, het ons al aangeëet. God is God van tweede kanse. En hy gee vanmôre vir u nog kans. Sê ek, my kind, kom gee oor. Al het jy geval tot nou toe, al het jy tragies misluk tot nou toe, my kind, kom na my toe. Ek sê, herstel, my kind, gee oor aan my, soort jy vrug kan dra. Al voel jy vanmorgen soos daar die stomp, al voel jy vanmorgen soos daar die stomp, en sê, wat een hoop is daar vir my, my geestelike lewe is een groot mislukking. Die Here Jesus sê, ek sal iets niets laat uitspreid, en jy kan vrug dra. Al is daar min van jou lewe oor, al is daar min van jou lewe oor. Kan ek maar die voorbeeld gebruik van nou Jakobus, wat gisterand 7 uur gesterf het, hy het nie geweet, hy so gisterand 7 uur sterf nie. Hy het sy familie genooi vir 'n braaivleis. Hulle allemaal was daar by mekaar vir die braaivleis gewees. En toe begin hy sleg voel, en hy gaan kamer toe, volgende oomblik te roep hulle. Dokter Braam daar aankom, toe sy weg. Daar kom ek aan, daar sit hulle om die braaivleis vuur. Die vuurtjie brand, hy sou nou daar gesit en vleis braai het. Skielik, sy weg. Weet jy hoeveel tyd het ek en jy oor nie? Ek het verlede week met jou gepraat oor die kort streepie. Weet jy hoeveel tyd het ek en jy oor nie? Sal ons nie aan die Here oorgee. Dit is 'n pleidooi vir môre by u. Vriende, kom ons gee oor aan die Here. Kom ons gee ons hele lewe oor. Kom ons kry klaar met jou self. Met jou selfgerigtheid, jou self
'n sigtigheid en nou selfbelang en selfbejammering. Kom ons kry klaar met hierdie goed. Kom ons gee onsself algeheel aan die Here oor. God sal vir u